2012 was 'n groot jaar vir die WP en Stormers met 'n Karibeker wen en 'n semifinaal in die Super 15. Die kompetisie vir 2013 begin juis oor 'n maand weer. Ons wil africhter Allister Coetzee beter leer ken en begin ons kuier by die WP High Performance Centre in Belville. Soos julle kan sien, oefen ek vandag saam met 'n paar van die stomme rugby spelers. Nee, dit is glad nie sleg nie. Ek dink net jy sal definitief swaarder moet gaan as jy die stormersgroep moet maak. Dit is duidelik dat die spelers se fisiese kondisionering vir jou baie belangrik is. Dis krag wat jy nodig het in jou scrums en jou dryfmaalbewegings. Dis vaart en eksplosiwiteit wat die agterspelers moet hê. So dit vorm die hele pakket en dis waarom hierdie fase so belangrik is. Maar jy het nog werk om te doen. So gaan voort daarmee, ek sal nou terug wees. Allister rig sedert 2009 die Weselike Provinsie span af en vanaf 2010 ook die Stormers. Miskien moet ek liewer 'n kort pad vat en met die ouens praat wat al reeds hard geoefen het. En hulle moet, want die Stormers se eerste wedstryd in die Super 15 is teen die Bulls op 22 Februarie in Pretoria. Skakel dit vir 'n jaar vol beserings. Hoe berei jy jouself voor vir die nuwe seisoen? Ja, 2012 was 'n nagmerrie. Ek het net 12 minute rugby gespeel, so obviously van 'n rugby oogpunt af was dit nie so lekker nie, maar van 'n familie oogpunt was dit fenomenaal. Ek baie tyd saam met my vrou spandeer en obviously my nuwe klein ding wat ons lekker besig hou. So sien uit na 2013. Wat is dit van Allister wat hom so goeie africhter maak? Buiten dat hy rugby goed ken en suksesvolle africhter is, is hy net 'n nice persoon om mee tyd te spandeer. Hy is my golfpartner, so ek moet dit sê. Sterkte met die nuwe seisoen. Ek hoop dit is 'n beseringsvrye jaar vir jou. Thanks. Dion. Ek weet ek is nou so'n bietjie mosterd na die maal, maar ek wil nou net van my kant af ook sê baie geluk met daai Karibeker wat jy gewen het. Baie dankie Dieter. Ek dink is 'n wonderlike gevoel na 11 jaar om die beker Kaap toe te bring. Watter rol het Allister gespeel om julle as span te motiveer? Groot rol. Ek dink hy en sy hele bestuurspan agter hom het 'n fenominale werk gedoen. Ek dink die experience wat hy gekry het deur 2007 Wêreldbeker saam Jake White te wen, verseker gewys hierdie jaar. Ek hoop julle gaan seker maak dat ons daai beker hierdie jaar hou. Nee, ons moet. Thanks Dieter. Allister was, soos Dion genoem het, tussen 2004 en 2007 Jake White se assistent africhter vir die Springbokke. Nee, ek het gesien jy jippe hom maar. Alles deur die ouens sê mooi goeders van jou. Dit lyk asof jy 'n gemaklike verhouding met hulle het. Ja, ek dink menseverhoudinge is van kardinale belang. Ek dink dis hoe 'n span tik. Dit gaan oor vertroue, dit gaan oor eerlikheid, dit gaan oor, jy weet, mekaar ondersteun en omgee. Die gewone waardestelsels wat in die huis aan daar word. Dit is regtig waar belangrik om as span te funksioneer. En niemand se persoonlike ambisies is belangriker as die span se nie. Die span is bekend daarvoor dat hulle baie goed verdedig. Maar aan die einde van die seisoen die publiek begin kla gesê hulle val nie genoeg aan nie. Ek dink as 'n ou na die statistieke kyk hier gedurende die Karibeker, het ons die tweede meeste drie gedruk in die kompetisie. So ons het gewerk in daai aspek van die spel. Ons verdediging is maar altyd 'n kenmerk van ons vegtergees en ons broederskap vir mekaar. So ook maak ons seker dat die ander aspekte op dieselfde vlak en standaard kom van ons verdediging. Allister en sy gesin bly in Welgemoed. Hy is oorspronklik van die Oos-Kaap en sy gesin het vir die eerste ruk wat hy hier was in PE aangebly. Hulle is 'n baie hegte gesin en sy vrou Diane was saam met hom op die veld nadat sy span die Karibeker gewen het. Dieter, kan ek vir jou skrem te drink? Net as ek dit uit hierdie beker uit mag drink. Dieter, jy kan hom vashou optel, maar nie uit om hy drink. Kan nie so kans laat verbygaan nie. Slegs die manne wat gespeel het, drink hy daai beker uit. Dis sommer lekker swaar. Ek dink ons moet hom hou. Ja, my ma, dis nogal bloed en sweet gekos om daai beker Kaap toe te bring. Ah, baie dankie. Ek bly om te sien jy het nog min grys hare. Hoe het jy daai laaste paar minute oorleef? Dit was die langste 3 minute in van my lewe. Die Sharks het se baie goeie span, baie professionele span. En hulle het beslis amper het maak gebeur in die laaste 3 minute. Angsbevange oomblik in my maat. Jy sal nie verstaan wat deur jou kop gaan nie. Maar ag, aan die ander kant moet jy daar mos nou jou span vertrou, is dit nie? Ek sien baie toekennings en memorabilia hier. Wat staan vir jou die meeste uit? Dieter, dit was regtig 'n fantastiese oomblik om deel te kon wees van die 2007 Wêreldbeker in Frankryk. En 'n ondersteunende rol wat ek gespeel het vir Jake White. En die medalje daar is nogal iets spesiaal, maar ek moet sê van jaar se Karibeker oorwinning is uiters spesiaal vir my. 'n Jong span het die Karibeker Kaap toe gebring uiteindelik en die bekertjie wat ons daar gekry het, jy weet, persoonlik vir my was dit nogal iets om oor trots te wees. Hy en sy vrou het 2 dogters en het onlangs ook 'n kleindogter, Marissa, ryker geword. Die oudste dogter, Melissa, is besig met haar onderwysstudies by Maties en Mariska is vanjaar in matriek by die Stellenberg Hoërskool in Belville. En ek het gehoor Allister noem jou die ideale rugbyvrou. Hoekom so?
My pa het altyd vir ons rugby toegeneem en toe ek toe Allister ontmoet, toe het ek meer betrokke geraak deur wedstryde te moet gaan kyk. Ek dink nie ek het alle wedstryd op Nieuweland gemis nie, probeer om elke wedstryd by te woon. Na 'n wedstryd sit ek en hy kyk die hele nag deur die wedstryd oor en oor, tot ons nou voel ons het genoeg gehad en sal ons gaan slaap. Hulle is kinder van pa, maar hulle verstaan nie, Dieter, jy weet, die ou is maar laat besig, die adrenaline pomp nog na een wedstrijd, so, jy kan van die slaap nie, en is ook, hoe maak ons reg wat verkeerd was, of hoe, jy weet, as jy gewen het, dan is het nou een baie goeie gevoel, jy weet, maar is ou verloor, ja, die pers wag al die maandag, so ek moet antwoorde het vir die span, en ook goeie verduidelikings vir die media. Voel het ooit vir julle asof julle pa julle hanteer soos rugby spelers? Ja, is baie ferm, maar is ook baie regverdig met ons, en hy moedig ons altyd aan, om soos 'n span met mekaar saam te werk. Ou moet maar jou man kan staan, is dit nie waar nie. Dis maar wat ek probeer tuisbringe, Dieter. Met my broers en sisters, moes die ouma vir die soort van die rangorde, moet jy maar beklei het, nee, en ek wil net seker maak, hulle moet nooit terugstaan nie. Wat ek, toe hulle kind was, miskien nie kon doen nie, of besef het wat ek beter kon gedoen het nie, gaan hierdie ene seker maar die geleentheid kry, sodat ek dit, jy weet, voluit kan doen. Wat 'n interessante rituele het hy? Elke aand na 10 moet hy iets soet eet. En hy slaap nooit na wedstryd nie. Wen of verloor. Ek het al vir hom gesê, ek dink elke aand gaan hy met die hele yskas na die kamer toe. Want hy wil aan alles eet na 10. Wel, Allister, vir iemand wat gereeld die yskas saam kamer toe vat, lyk jy glad nie sleg nie. Ek dink julle skyn nou te veel. Dieter, kom ons gaan speel bietjie golf. Alweer. Dit gaan hulle doen by die baan in Bellville. Allister het tussen 1980 en 1992 vir die OP gespeel en was in die eerste verenigde junior boksspan wat in 1992 in Namibië gaan toer het. Hy was dus op sy tyd 'n gerekende skrimskakel. Volgens hom was die oorgang van speler na africhter 'n moeilike transformasie, maar een wat jou nederig hou. Ek kry die idee dat baie rugby spelers nogal hou van golf. Dink jy dis omdat dit meer individualistiese sport is? Ja, eerstens belangrik, die manne kom weg van rugby. Hulle kom weg uit die span opset uit, dis 'n kleiner vierbal of 'n tweebal of hy speel alleen. En dan tweedens, Dieter, is dit 'n baie moeilike spel. Dis verskillende vaardighede, hand-oog koördinasie wat inskop en ook jou geestelike ingesteldheid word absoluut getoets hierso, jy weet. Dit hou jou nederig die spel. Jou ou moet van kan terugveg uit moeilike posisies uit. Kom ek kyk of ek het so naas moeilik aan die pen kan sit, Dieter. Ja, goeie hou. Nie sleg nie, nee. Jy is die africhter van 'n passievolle en tradisieryke unie. Hoe hanteer jy daai druk? Dit is eerlikwaar 'n groot voorreg om 'n africhter te kan wees van so 'n trotse unie, 'n tradisieryke unie WP rugby, jy weet. Ou dink altyd wat die oud spelers vermag het. Ons nuwe groep wil altyd sorg dat ons bydra tot die tradisie van WP rugby om dit so te vergroot, eerder as om uit dit te neem. Allister se aanslag dwing net sy golfhoue respek af. Volgens hom is elke handtekening wat spelers uitdeel 'n verbintenis met 'n aanhanger dat jy altyd jou beste vir jou span sal gee. Omdat hy 'n jong span het, is die voorbeeld wat ervare spelers stel ook vir hom belangrik. En ek maar die vlag vir jou trek, Dieter. Asseblief. Lyk my nog 'n bietjie werk hoor. Dankie. Net 'n bietjie bene wat kort daar, Dieter, goeie pad. Allister, ek is 'n vurige Stormers ondersteuner en ek het 'n goeie gevoel oor hierdie seisoen. Hoe voel jy? Ons met die Karibeker agter ons rug plaas nou en ons moet nog steeds hard werk. Doen wat ons gedoen het, doen het beter, maak seker ons maak alles lekkers, draai alles stywer vas en ons werk hard en kyk hoe ons hierdie seisoen gaan vertoon. Maar ek is baie positief, soos ek sê op 'n kort set, met 'n ou baie positief wees, lekker ferm slaan en oorval in die koppie. Jo, nie sleg nie. Nou groet ons eers vir die week en maak nie saak watter plaaslike span jy ondersteun nie. Kom ons glo 2013 gaan 'n goeie jaar vir Suid-Afrikaanse rugby wees.